As kind het ek graag na verhale uit die Bybel geluister. Een van die verhale waarvoor ek baie lief was, was die een oor Moses' geboorte. En ek wil jou graag daarvan vertel. Ons kry dit reg aan die begin van die Bybelboek Exodus. En daar hoor ons hoe slecht het met die Israëlieten gegaan het, toe hulle nog in Egypte geblei het. In Exodus 1 hoor ons, die Israëlieten het toe een baie groot volk geword. Op die stadium het die Egyptenare toe ook nog een nieuwe koning gekry. En hierdie koning het vir sy mense gesê, die Israëlieten is nou meer en sterker as ons, en wanneer ons vijande oorlog maak tegen ons, sal die Israëlieten saam met hulle tegen ons veg, en hulle sal ons land vat. Kom, ons maak een plan, sodat hulle nie nog meer kan word nie. En eers het die koning toe die Israëlieten so slawe laat werk, en hy het speciale wagte aangestel om te kyk dat die Israëlieten vreselijk hard werk. En die wagte moes kyk dat die arme Israëlieten vir die Egyptenaars 2 stede bou. Kan jy dink? 2 stede. En so het die Egyptenare die Israëlieten verskrikkelijk zwaar laat werk. Maar dit het niks gehelp om te sorg dat die Israëlieten nie nog meer word nie. Die Israëlieten het net meer en meer geword. En die Egyptenare het die Israëlieten gehaat en hulle het hulle nog harder laat werk. Hulle was niks jammer vir die Israëlieten nie. Maar niks wou help dat die Israëlieten nie net meer en meer word nie. En toe maak die koning van Egypte een baie lelike plan. Daar was 2 vrouwens wat die Israëlitiese vrouwens gehelp het wanneer hulle babas gekry het. En die koning het toe die 2 vrouwen geroep en vir hulle gesê, wanneer julle die Hebreeuwse vrouwen, en dis nou die Israëlitiese vrouwen, nou wanneer julle die Hebreeuwse vrouwen help wat kinders kry en julle sien dis 'n seentjie, dan moet julle hom doodmaak. Maar wanneer het een dochterkie is, mag sy bly lewe. Het is so breed om een onskuldige baba sommer so dood te maak. Ach nee. Maar so wou hierdie wrede koning probeer om die Israëlitiese getalle minder te maak. Maar die 2 vrouwen was bang dat God hulle sou straf as hulle so 'n lelike ding sou doen. En hulle het nie gedoen wat die koning gesê het nie. Hulle het nie die seentjies doodgemaak. Maar die Egyptiese koning het nie van plan verander nie. En toe sê hy, julle moet elke Hebreeuwse seentjie wat gebore word in die Nijlrivier gooi. Maar moet nie die dochterkies doodmaak nie. In daardie tyd is Moses toegebore. Maar onthou nou, die koning het gesê, al die Hebreeuwse seentjies moet in die Nijl gegooi word om te verdrink. Maar Moses' ma kon dit net nie oor haar hart kry om dit te doen nie. En ons lees in Exodus 2, toe Moses' ma sien haar seentjie is baie mooi, kon sy dit net nie oor haar hart kry om hom in die Nijlrivier te laat gooi nie. En sy het hom toe eers 3 maande lang mooi weggesteek, seker iewers in haar huis. Maar toe Moses groter word, kon sy hom nie langer wegsteek nie. En toe maak sy 'n ander plan. Sy het van die biesies wat daar langs die Nijl gegroei het gevat en 'n mandjie daarvan gevleg. En toe vat sy klei en teer en smeer dit aan die mandjie sodat die mandjie op water kan dryf. En sy het toe haar mooi seentjie in die biesie mandjie gesit en die mandjie met haar seentjie daarin op die Nijl gaan sit, so aan die kant tussen die riete. En toe het sy Moses' ouer sissie geroep en gesê, sy moet daar naby gaan staan om te kyk wat met Moses gebeur. Nou die koning van Egypte, mens het om die Farao genoem, nou die Farao se dogter het toe op 'n dag na die rivier toe gegaan om haar te was. En daar was meisies by haar wat haar moes oppas en wat haar moes bedien en hulle het so op die rivier se wal geloop. En toe die Farao se dogter die mandjie tussen die riete sien, het sy een van die meisies, die Bybel sê, dit was een van haar slavinne gestuur
om die mandjie te gaan haal. Die mandjie het 'n deksel opgehaat en hulle haal toe die deksel af. En die seentjie, dis nou klein Moses, het begin huil. En die Farao se dogter het hom jammer gekry en sy het gesê, hy is een van die Hebreëse kindertjies. En net toe kom Moses se sussie daar aan en sy vra toe vir die Farao se dogter, moet ek een van die Hebreëse vroue gaan roep sodat die baba aan haar kan drink? En die Farao se dogter het gedink, dit is 'n goeie plan en sy het gesê, ja, gaan kry vir my so iemand. En natuurlik hardloop Moses se sussie toe reguit na Moses se eie ma toe en gaan roep haar. En die Farao se dogter sê toe vir haar, vat hierdie kind en maak hom groot en ek sal jou daarvoor betaal. En so het Moses se eie ma hom toe gevat en groot gemaak. En toe Moses al mooi groot was, het sy ma hom na die Farao se dogter toe gebring, soos sy beloof het. En die Farao se dogter het vir Moses aangeneem en soos haar eie seun verder groot gemaak. En dit was sy wat hom die naam Moses gegee het, want sy het gesê, ek het hom uit die rivier gehaal. En nou, dis die verhaal van Moses se geboorte. Maar dis eintlik nie 'n verhaal van net van Moses nie. Dis eintlik 'n verhaal waarin ons kan sien hoe dat God reeds vir Moses van sy geboorte af beskerm en bewaar het vir al die dinge waarvoor God Moses later in sy lewe wou gebruik. En volgende keer dan vertel ek verder van wat toe nog in Moses se lewe met hom gebeur het.